Eksodus 20 vers 11 sê, want in 6 dae het Jahwe die hemel en die aarde gemaak, en die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Gloei dit? Maar wat van dit, en wat van dit, en wat van dit, en wat van dit? God sê, ek het dit in 6 dae gemaak, die 7de dag het ek gerus. Gloei dit, want ek het dit gesê, dit is 'n beginsel. En weet julle wat, dit is so lekker, om die verantwoordelikheid aan hom oor te laat, en nie te probeer bewys dat het so is, of nie so is nie. Jy kan het net los. Hy het so gesê. Daar is niks bedek wat nie ontbloot sal word nie. Met die evolusie bedek hulle dit. Dit gaan ontbloot word en raai wat ons gaan sien. Hy het dit in 6 dae gedoen. Ons gaan dit sien en dan gaan ons sê, dit is net so maklik. Maar eers nadat jy dit gesien het. Nou sê hy, glo dit want ek het dit gesê. Maklik, doen dit net. Matteus 1 vers 21 sê, die engel praat met Josef oor Maria, en sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Yeshua noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sonde sal verlos. Kom hy dan nie die hele wêreld van hulle sonde verlos nie? Nee, hy kom sy volk van hulle sonde verlos. Hoekom? Want hy het hulle lief gehad, en hy het hulle uitverkies. Kan ek het glo? Ja. Hoekom kan ek het glo? Want hy het so gesê. Jesaja 44 vers 6 sê, so sê Yahweh, die koning van Israel, en sy losser, Jahwe van die leerskare, ek is die eerste, en ek is die laaste, en buiten my is daar geen God nie. So waar gaan hierdie onderwerp? Daar is net een God. Hoeveel gode het ons? Ons het 3. Ons het die Vader God, en ons het die Seun God, en ons het die Heilige Gees God. Hy sê, buiten my is daar geen God nie. Nou waar kom die ander twee? Nou sê Jesaja 9 vers 5, want 'n kind is vir ons gebore. Nou wie is dit? Yeshua, ons weet het, 'n kind is vir ons gebore. 'N seun is ons gegee, ja, ons stem saam is Yeshua. En die heerskappy is op sy skouers, ja, hy gaan terugkom en kom regeer. En hy word genoem wonderbaar. Hy dink ek maar, is dit nie vader wat wonderbaar genoem word nie? En hy word genoem raadsman en hy word genoem sterke God. Maar daar is net een God. 'N kind is vir ons gebore en hy is sterke God. En wat word hy nou genoem? Ewige Vader. Die seun, die kind wat vir ons gebore word, is die Ewige Vader. Hoekom moet ek dit glo? Want hy sê so. Verstaan ek het? Nee, my verstand kan dit verstaan nie. Dit het niks daarmee te doen nie. Verstaan en geloof het nie met mekaar iets te doen nie. Verstand werk op logika. Geloof werk op vertroue. Jy hoef dit nie te verstaan nie. Jy glo dit net. Die Seun is die Vader, want daar is net een God. Hebreërs 1 vers 5 sê, want aan wie van die engele het Jahwe ooit gesê, U is my Seun? Vandag het ek u gegenereer, en hy gegenereer beteken nie begin nie, beteken uit die doodheid opgewek. Vandag het ek u uit die doodheid opgewek, en weer, ek sal vir Yeshua, 'n vader wees, en hy sal vir my 'n seun wees. En wanneer hy weer die eersgeborene in die wêreld inbring, wanneer is dit? Weer, hy was al hier, hy kom weer. So as hy weer kom, en wanneer Jahwe weer Yeshua in die wêreld inbring, sê Jahwe, en al die engele van God moet Yeshua aanbid. Wie mag aanbid word? Net God. Nou sê Vader vir die engele, julle moet die Seun aanbid. Hoekom? Want die Seun is die Vader. Hoekom glo ek dit? Want God sê dit. Lukas 1 vers 31. En kyk, jy sal swanger word en 'n seun baar en jy moet hom Yeshua noem. Hy sal groot wees en die Seun van die Allerhoogste genoem word. En Jahwe God sal aan hom die troon van sy vader Dawid gee, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. So ek dacht, ons gaan hemel toe. Ons gaan hemel toe nie. Wie sê ons gaan hemel toe? Baie, die nominasie sê ons gaan hemel toe. Hulle weet nie waar is die hemel nie, hulle weet nie waar hulle daar aankom nie, hulle weet nie wat is in die hemel nie, maar ons gaan hemel toe. Maar wat sê Vader? Hy sê Yeshua kom hierna toe, en wat kom hy doen? Hy kom op die troon van Dawid sit. Wie is Dawid? Hy is die koning van Israel, van die 12 stamme van Israel. En hy het 'n troon wat tot in ewigheid bestaan. En wat is daai troon? Dis sy heerskappy. Oor wie? Oor die kinders van Israel. Dis wat hy kom doen. En Jahwe God sal aan Yeshua die troon van sy vader Dawid gee, en hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid. En aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Mag ons dit bedink, mag ons dit bespreek, mag ons dit praat? Nee, bly net stil, ons gaan hemel toe. Maar, ek glo anders. Joshua het gesê, ek en my huis, ons sal Jahwe dien, en elkeen van ons moet 'n besluit neem. Dis jy,
hou op om te glo wat almal sê. Wat sê Vader? Yeshua kom terug en hy kom regeer hier. Hebreërs 8 vers 13. En as hy sê 'n nuwe verbond, het hy die eerste oud gemaak en wat oud word en verouder is naby die verdwyning. Die wat? Die ou verbond is naby die verdwyning. Hoekom? Want daar's 'n nuwe verbond. Glo ons dit? Nee, hy het die ou verbond kom herstel. Sê dit. Nooit, hy het dit nooit gesien. Hy het die wet kom uitbrei, het hy dit gesê? Nee, hy het dit nooit gesien. Hy het gesê, hy's 'n nuwe hoëpriester onder 'n nuwe hoëpriester orde, naamlik die orde van Melchisedek. Met verandering van hoëpriesterskap kom daar noodwendig ook verandering van wet. Hy het sy eie wet. Hy's 'n hoëpriester van 'n ander orde. Het niks met Aaron te doen nie. As hy onder die orde van Aaron was, was hy onwettig. Waar is die ou verbond vandag? Na by die verdwyning. Jy sien hom net daar op die horison. Wanneer kyk ons na hom? As ons hom gaan haal om te bevestig wat in die nuwe verbond gebeur. Want hy getuig van die nuwe verbond. Hy getuig van Yeshua. Maar hy is na by die verdwyning. Glo ons dit? Ja, hoekom? Want God sê so, omdat hy so gesê het.